In die video kyk ons na die herleiding van gewone breuke. Die doel van herleiding van gewone breuke is op die einde eintlik net sodat ons met breuke kan werk wanneer ons optel, aftrek, maal en deel. So hierdie is vir graad 8 vlak 'n baie basiese hersiening van wat jy gedoen het van graad 6 af of selfs baie keer graad 5 en graad 4. Maar op graad 8 vlak gaan ons nou regtig begin lekker optel, aftrek, maal, deel en selfs dan op die einde met vierkantswortels werk. So wanneer ons herlei die onderstaande gewone breuke, begin ons met 'n eenvoudige breuk, byvoorbeeld 'n kwart, en ons moet hom herlei. Nou, meestal gaan ons in plek van herlei, gaan ons terugwerk na die eenvoudigste vorm toe, maar vir hierdie video kyk ons net eers na hoe om te herlei, en basies is die idee net dat, hoewel breuke op verskillende maniere uitgedruk kan word, die byvoorbeeld die teller is mos altyd aan die bokant en die noemer is aan die onderkant van die breuk. So wat ons altyd kan doen met breuke is, solank ons in verhouding dieselfde bo en onder doen, sal die breuk steeds vir ons die korrekte antwoord gee. So wat ons bo doen en wat ons onder doen moet dieselfde wees, dan bly die antwoord vir ons korrek. So wanneer ek 'n kwart het, kan ek hom gaan herskryf as achtstes. So 'n kwart beteken ek het 1 uit 4 dele, so hoeveel uit 8 dele moet ons hê? So wat ons onder gaan doen is ons maal 4 met 2, 4 maal 2 gee vir ons 8, en ek maal dan net aan die bokant ook met 2, 1 maal 2 gee vir ons 2, so 2 achtstes is dieselfde as 'n kwart. Nou dit is ook gelyk aan 3 uit 'n sekere gedeelte noemers. Nou ons kan nie 2 achtstes na, om 2 na 3 toe te maal, moet ons maal met 'n random getal soos 1.5, so kom ons begin weer met 'n kwart en ons verander daai kwart na, so om die teller te kry van 1 na 3, gaan ons maal met 3, 1 maal 3 is 3, en wat ons bo doen, moet ons net onder doen, 4 maal 3 is 12. En dan kan ons nou hierdie enetjie 12 maal 2 gee vir ons 24, en wat ons onder doen, moet ons net ook bo doen, 3 maal 2 gee vir ons 6. So 6 24stes is dieselfde as 3 12des, is dieselfde as 2 achtstes, is ook dieselfde as 'n kwart. Volgende een, pause die video en probeer dit self. Onthou, ons hou net die teller en die noemer in verhouding. Wat jy bo doen, moet jy ook net onder doen. Ok, ek neem aan jy het nou gepause. 2 vyfdes, om van 2 na 4 te kom, moet ons maal met 2. 2 maal 2 is 4, so as ons onder 5 maal 2, dan kry ons 10. Ok, nou ons kan nie tiendes na 25stes toe omskakel nie, so kom ons werk weer met daai vyfdes. Gaan net weer hier uitvee wat ons mee gemaal het. So 5 maal wat gee vir ons 25, jy onthou van jou tafels in graad 4, 5 maal 5 is 25, en wat ons onder doen, doen ons bo, so 2 maal 5 is 10 25stes. En dan laastens, om van 2 na 20 toe te gaan, gaan ons maal met 10. So gaan net daai uitvee. So 2 maal met 10 gee vir ons 20, en wat ons onder doen, doen ons bo, 5 maal 10 is 50. Laaste een, 3 sewendes, so 3 sewendes, ons gaan maal met 2 word 14, 3 maal 2 is 6 veertiendes. En dan wanneer ons 6, ons teller 6 na 'n 12 toe verander, 6 twaalfdes, ag nie 6 twaalfdes nie, 6 na twaalfdes toe. So ons gaan daar bo maal met 2 en dan gaan ons onder ook maal met 2, so daai word 12 28stes. So wat net belangrik is om te onthou is dat maak nie saak hoe hierdie breuke geskryf word nie. Op die einde dra dit presies dieselfde waarde, die hele word net in baie meer deeltjies ingedeel. Hier waar ek nou, kom ons merk sommer met geel, waar ek met geel merk, word 'n blok net in 4 deeltjies opgedeel. Maar as ons merk in pink, word dieselfde blokkie in 24 deeltjies opgedeel. En daar is basies herleiding.